Goeiemôre vriende. Dit is vandag donderdag die 22ste Augustus 2024. Kom ons raak net so wyle stil. Here, dankie dat ons saam met Jesus kan sê dat U ons Vader is, ons Vader wat in die hemel is. Laat U naam geheilig word. Here, ons gaan so maklik oor hierdie eerste vers. Laat U naam geheilig word. Dit beteken dat dit wat ons doen, dit wat ons sê, dit wat ons dink, moet gerig wees te alle tye op U. Here, en ons kom bely vanoggend dat ons nie U naam heilig nie. En Here, eintlik partykeer meeste van die tyd dit nie heilig nie. Ons eintlik ons eie kop volg, Here, en nie vra maar wat wil U hê moet ons doen nie. Want dit is wat dit beteken om U naam te heilig. Dit beteken, Here, dat ons eer aan U gee. Dit beteken dat ons U respekteer. Dit beteken dat dit wat U vir ons sê voorop staan en die belangrikste is in ons lewe, dan heilig ons U naam. En Here, ons kom bely vanoggend dat ons maar eintlik baie keer ons eie naam wil heilig. Ons wil maar eintlik net ons eie dingetjie doen. Eintlik wil ons maar baie keer net hê jy moet 'n chap daarop sit. Eintlik niks met U te doen nie. En ons kom bely dit vanoggend. Ons almal, Here, sukkel om U naam te heilig, omdat ons so ingestel is op ons behoeftes. Dit wat ons bevredig. Dat dit baie min in ons lewe gaan regtig oor U. Help U vir ons, Here, om anders na die lewe te kyk. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Vriende, ons gaan nou aan hierso in 2 Samuel en ons is nou by 2 Samuel 5. Ons sien Dawid word nou gesalf tot koning. Ons sien nadat Isboset nou dood is, liewe vriende, het die Israelitiese stamme na Dawid toe gekom in Hebron. Hulle het vir hom gesê, ons is nog allemaal die eie mense. En dan sê hulle in die tyd toe koning Saul koning was, ons wens eintlik U was ons koning gewees. En hulle sê dit eintlik omdat Dawid so goed geveg het en omdat hy so eintlik 'n goeie strateeg was. Nee, want hulle sê hierso, was U toch maar die een wat Israel in die oorlog, wat ons in die oorlog aangevoer het. Die Heer het vir U gesê, jy moet vir my volk Israel 'n herder wees. Ja, jy moet heerser oor Israel wees. En so het mense nou na Abraham toe gekom, na Dawid toe gekom, die leiersnaam toe gekom, en daar het hy Dawid in die verteenwoordigheid van die Heer 'n verdrag met hulle gesluit, en op hulle beurt het hulle Dawid tot koning gesalf ook oor hulle. En so Dawid is nou die noord en die suidryk, is ons, dat of so wil sê, is Dawid nou die volle koning oor, hulle hierso staan, Dawid was 30 toe hy koning geword het, hy het 40 jaar gereageer, sê hulle, Hebron was hy 7,5 jaar koning oor Juda, en in Jerusalem 33 jaar oor Israel en oor Juda, het hy dan geregeer. En dan staan daar, liewe vriende, op hierdie stadium, as ons kyk na Jerusalem, Jerusalem was op hierdie stadium in die Jebusiete se hande gewees, en dan sê Dawid 'n interessante ding, hy sê, of hulle sê een baie interessante ding vir Dawid, hy antwoord dan later daarop. Hulle sê aan Dawid, hier sal jy nie inkom nie, blindes en krepeles sal jou hier uithou. Ja, daar is beweer, Dawid sal hier nie inkom nie. En toch het Dawid die Sions vestings ingeneem. Dit is nou die Dawidstad, nee. Nou interessant, Dawid reageer natuurlijk nou daarop, en dan sê Dawid die volgende, hy sê, elkeen wat 'n Jebusiet wil verslaan, moet eers die watertonnel en die blindes en die krepeles in die hande kry. Eintlik ander kom sê, maar jy weet, maak hulle sommer almal dood. Dit lyk onmiddellik, maar jy nou, hoe is dit dan nou? Dawid dan om iets teen die krepeles en die blindes, dan sien ons later, dan neem Dawid inderdaad Jonathan se seun, krepeles neem hy dan ook in sy plek, nee, Mephiboset neem hy dan nou onder sy vlek. Maar dan, dat is het interessant, vriende, dis wat die Bybel mos nou interessant raak, wat ek altyd vir julle sê, uit verskillende maniere van kyk, ons nou gaan kyk na 1 Kronieke 11 vers 6, dan praat hy oor precies die selde stik, dan sê hy hierso, oor die selde ding was, hy toch het Dawid die Sionsvesting ingeneem, dis nou die Dawidstad, Dawid het destijds gesê, nou onthou nou, dit stel die selde hierso, ne, op daardie dag het Dawid gesê,
Op daardie dag het Amasa elkeen wat in Jebusiet verslaan, moet eers die watertonnel en die blindes en die krepels in die hande kry. Nou staan presies dieselfde opgeteken net vanuit 'n ander hoek uit. Staan hierso: Dawid het Ester gesê, enige een wat die eerste in Jebusiet neerval, word leier en aanvoerder. Hier word niks van krepels en blindes enigsins gesê hierdie, né? So dit bly altyd interessant hoe die verskillende skrywers na goed gekyk het en wat se hoek uit daarna gekyk het, né? En dan gaan ons aan, liewe vriende, dan sien ons Dawid het die Dawidstad Jerusalem ingeneem, hy het al hoe sterker begin word en toe het die Filistyne besluit, maar hulle moet hom nou maar eintlik aanval as hulle wil aanval. Voordat hulle hom nou aangeval het, het hy natuurlik vir hom 'n lekker klomp byvrouens en vrouens gekry, soos dit nou ook in daai tyd die gewoonte was, liewe vriende. Weet jy of dit so 'n goeie ding was nie? Dit is ook daai tyd, daai ou tyd wat die vrouens en die kinders amper al soos besittings was, né? Wat eintlik 'n baie slegtheid dink ek ook in die geskiedenis was. Maar dan sien ons hierdie koning van die Filistyne besluit, nee, wag. Voordat Dawid nou te groot en te sterk word, kom ons val hom aan. En dan is dit interessant altyd wat Dawid doen. En ons het dan nou gebid, laat u naam geheilig word. Vriende, Dawid behalwe dat hy by Batsheba strooi aangejaag het, né? En met 'n man met 'n groot strooi is wat hy aangejaag het. Maar Dawid het altyd tot God gebid. Hy wou altyd hoor wat is God se wil. En vriende, dit is tog so belangrik. Wanneer ek en jy 'n besluit moet neem oor ons werk, wanneer ek en jy besluit moet neem oor ons verhouding, wanneer ons 'n besluit moet neem oor 'n groot sake transaksie, wanneer ons 'n besluit moet neem oor ons huwelik, vriende, kan dit mos tog nou nie wees dat dit gaan oor jou en my nie. Dit gaan oor laat u naam geheilig word. Dit kon nie gaan oor wat Dawid hy wou nie. Wat doen Dawid? Dawid heilig God se naam deur hom te raadpleeg en te vra, moet ek teen die Filistyne opruk, sal u hulle in my hand oorgee? En vir my, as ek na hierdie stuk het kyk, dan besef ek hoe belangrik is dit dat ek en jy 'n lewende verhouding met God het. Liewe vriende, ons het so deel van die wêreld geraak, dat ons besluit ook baie keer, ek het dit nou die dag vir een van my vriende gesê, ons besluit maar baie keer, ag wat, ons sal maar later die konsekwensie dra. Ag Here, U sal verstaan, ek gaan nou my eie kop volg. Vriende, jy kan nie so werk as ek en jy 'n kind van die Here is. Jy kan nie so werk wanneer ons disippels van die Here is nie. Daai luukse het ons nie. Wanneer ek en jy 'n kind is van die Here, dan volg ons in die voetspore van Jesus Christus, dan neem ek en jy inderdaad ons kruis op en ons volg hom. That's it, vriende, daar's nie 'n ander ding en dan maak wat ek maar laat. Vergeet daarvan. Ons ek jy absoluut lou kinders van die Here. Ons kan nie so met die Here omgaan nie. Ons kan nie so met 'n heilige God omgaan nie. Laat u naam geheilig word, het ons gesê. So wat doen Dawid? Dawid eerbiedigde. Dawid gaan elke keer na die Here toe. Hy gaan raadpleeg die Here en dan antwoord die Here hom. Dis 'n ongelooflike natuurlik met enige van die goed wat ons mee na die Here toe sal gaan. Hy sal ons antwoord. En vriende, baie keer gebruik hy ons verstand. Ek en jy weet wat is reg. Maar dit vra vir my en jou baie keer 'n tweede en 'n derde myl. Dis wat die Here kom sê vir ons, hy kom draai alles op hulle kop om. Here sê dis moet ons hom 7 keer vergewe. Nee, sê die Here, 70 maal 7 keer, infinitum toe. Here moet ons 1 myl loop, nee, jy loop 'n tweede myl saam. Vriende, wanneer ons die Here raadpleeg, dan kom sê hy eintlik vir ons al klaar 'n klomp goed en die woord is vol daarvan. Ek en jy hoef nie te gaan bid oor 'n klomp goed, jy dis klaar hier. God praat klaar deur sy woord, dis hoe hy praat. Ek en jy moet sê, Here, help my om gehoorsaam te wees aan die woord. So Dawid kom en raadpleeg die Here en die Here antwoord hom. Die Here het hom geantwoord, ja, trek op want ek gee hulle beslis aan jou oor. En Dawid het deur die groot kloof getrek en hulle daar verslaan. En dan sê hy, die Here het my vyand voor my gekloof soos water in wal kloof, sê Dawid, gee die eer aan die Here. Daarom het hy die plek groot kloof genoem. Die Filistyne het selfs hulle afgodsbeelde net daar gelos. Toe die Filistyne weer opruk en die spooklagte binneval, wat doen Dawid? Hy raadpleeg die Here. Hy raadpleeg die Here. Hy heilig die Here se naam. Hy raadpleeg die Here. Here, vraai vir die Here, Here, moet ek optrek? Die Here het gesê, moenie optrek nie. Draai na hulle agterhoede toe en val hulle aan reg oor die melkbosse. Wanneer jy geritsel in die toppe van die melkbosse hoor, moet jy blits vinnig aanval, want dan trek die Here voor jou uit om die kamp van die Filistyne te tref. Vriende, wanneer ek en jy die Here raadpleeg, vriende, sal hy vir jou en vir my wys. Die dilemma is, vriende, hy wys vir ons, maar ons wil dikwels dit hoor nie.
So wat gewoonlik gebeur of baie keer gebeur is, die Here, ons weet wat is reg. Ons weet wat is reg, maar ons is nie bereid om dit te doen nie. So ons raadpleeg die Here, maar ons raadpleeg hom nie regtig om te luister wat hy sê nie. Kom ons vat dit van daar af. As Dawid nou die Here geraadpleeg het en hy sê julle moet ek in die Filistyne op en hy weet wat die Here wil en hy besluit te doen 'n ander ding en daar sy in sy chops in. Was dit die Here se skuld nie, dit is Dawid se skuld. Dit is wat baie keer wat ons doen hè. Ons weet wat is reg. Ons weet wat ons moet doen. Laat die Here se naam geheilig word. Raadpleeg die Here en baie van die goed staan klaar in sy woord. Opgeteken en ek en jy weet wat ons behoort te doen. Op wanneer ek en jy inderdaad sê ons is 'n kind van die Here en ons is 'n disipel van die Here en ons wil in sy voetspore volg. Anders moet ons natuurlik nie die benaming neem nie, né? Vriende, my 5 sent vandag, mag julle God se liefde ervaar, Jesus se genade ervaar en die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.